Vir reeds 18 jaar lank onderrig Fiona jong leerders in die publieke skoolstelsel. As Sewendag Adventis Adventisse baie uitdagings. Dit was nie moontlik vir haar om openlik haar geloof te deel nie en sy het ook gesukkel om die Sabbat te onderhou met al die skoolvereistes. Tog, deur dit alles het Fiona getrou gebly aan haar geloof en voortdurend gebid dat sy die geleentheid sal kry om by 'n skool te kan werk waar sy haar geloof met haar onderwys kan integreer. Haar gebede is beantwoord toe sy 'n posisie aangebied is by Riverside Laerskool, 'n plek waar haar liefde vir onderwys en haar passie vir Christus gekombineer kon word. Hier het Fiona gevind dat sy deel is van 'n geloofgevulde gemeenskap. Hier in ons Adventiste skole is dit 'n groot voorreg om te kan bid en aanbid, om werklik die liefde van Jesus te deel. Ek dink dit is wat Christelike onderwys so anders maak. Vir Fiona was hierdie die omgewing waaroor sy nog altyd gedroom het. Nou kon sy nie net die standaard kurrikulum vir die kinders leer nie, maar ook elke dag Jesus se liefde met haar studente deel. Maar die storie van hierdie skool se sukses strek verder as net die toegewyde onderwysers en personeel. Jare gelede het Riverside Skool uiters nodige befondsing ontvang van die 13de Sabbatskool offergawe. Wat u nou sien is die nuwe geboue wat voorsien is of gebou is as gevolg van die sendingoffergawes in 2012. Ons is regtig opreg dankbaar teenoor die Wêreldkonferensie vir hierdie offergawe. Fiona en haar kollegas is uit hulle harte dankbaar teenoor die kerklede reg rondom die wêreld vir die bydraes tot die 13de Sabbatskool offergawe. Die fonds het Riverside bemagtig om nie net kinders op te voed nie, maar ook om die geloof van elke kind wat deur daardie deur loop te koester en te voed. Dit sluit kinders soos Kalinin in. Ek hou daarvan om die Bybelwette wat vir ons gegee is, wat ons help om op die regte pad te bly, te leer. Dit leer ons baie van God. Wanneer ons God integreer met ons lesse, leer die kinders nie net skoolwerk nie. Hulle leer ook Jesus ken en wil graag 'n beter lewe lei. Dankie vir u bydrae tot die 13de Sabbatskool offergawe en dat u voortdurend skole soos Riverside ondersteun wat jong mense bemagtig en hulle geloof in Christus Jesus versterk.